Heilige, almagtige God van hemel en aarde, wat 'n wonderlike voorreg dat ons U mag aanbid. Wat 'n wonderlike voorreg dat ons stemme mag verhef om U naam groot te maak. Om U waarlik te aanbid, want U is waardig om dit alles te ontvang. En daarom ook vanmôre, wanneer ons so stil word om U woord, dan is ons gebed, breek U dit, Vader Jahwe, volgens U wil en U welbehae in elkeen van ons se harte. In Yeshua se naam bid ons dit. Amen. Kom ons blaai saam na Efesiërs 6 toe vir vanmôre. Efesiërs hoofstuk 6, een van die gedeeltes in die Bybel wat ons seker die beste ken. Efesiërs hoofstuk 6. Kom ons begin saam te lees vanaf vers 10 af. En ons skryf bo aan die boodskap, die wapenrusting van Elohim. Eindelik, my broeders, word kragtig in Jahwe en in die krag van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting van Elohim aan, sodat julle staande kan bly teen die liste van die duiwel, want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Daarom neem die volle wapenrusting van Elohim op, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil, en nadat julle alles volbring het, staande kan bly. Staan dan vas julle lendene met die waarheid omgord, met die borswapen van geregtigheid aan, en as skoene aan julle voete, die bereidheid vir die evangelie van vrede. Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee julle al die vuurige pyle van die bose kan uitblus, en neem aan die helm van verlossing en die swaard van die Gees, dit is die woord van Elohim. Tot sover lees ons saam. Seker een van die gedeeltes in die Bybel wat die meeste buite konteks gelees word en misverstaan word, en daarom wil ek graag vanmôre 'n bietjie daaroor handel. En kom ons blaai terug na die begin van Efesiërs toe. Wanneer ons dan by die wapenrusting van Jahwe uitkom, is dit geweldig belangrik dat ons dit binne die konteks van Efesiërs hanteer. Ongelukkig word Efesiërs 6 deur baie mense verkeerdelik, gnosties of misties geïnterpreteer, asof dit aandui dat dit hierdie okkultiese oorlog is wat plaasvind. En daarom is dit belangrik dat ons, en in hierdie proses, verloor mense die werklike betekenis wat Paulus deurgee aan die gemeente, en kan hulle nie geestelik oorlog voer nie, omdat hulle dit sien as iets ver af wat ander mense doen. Die belangrikheid van Efesiërs 6 is dat hierdie wapenrusting wat ons moet aantrek is 'n aktiewe of 'n betrokke handeling van elkeen van ons in elke dag se oorlog. Wanneer ons kyk na die begin van Efesiërs, is Efesiërs se eerste 3 hoofstukke 'n ontsaglike mooi uiteensetting van die heilsplan van Jahwe. Dit begin in vers 4, u kan saam met my lees, vers 3. Geseënd is die Elohim en Vader van ons meester Yeshua Messia, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Messia, soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees, deurdat hy ons voorbeskik het om ons as sy kinders vir homself aan te neem, deur Yeshua Messia, na die welbehae van sy wil. Waarmee begin Efesiërs? Jahwe se uitverkiesing na sy welbehae en sy wil. En hy doen dit, hoekom doen hy dit? Vers 6, tot lof en heerlikheid van sy genade, waarmee hy ons begenadig het in die geliefde. Die belangrikheid is, hoekom handel Jahwe in sy uitverkiesing en genade tot sy lof?
En hierdie hele handeling van Jahwe is vers 7. In hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van die misdade, na die rykdom van sy genade. Ons ontvang die heilsplan, die verlossing van sonde, die genade, die ewige lewe, in Jahwe se raadsplan van uitverkiesing en handeling met elkeen van ons. En dit is die proses van Efesiërs 2. Julle wat dood was deur die misdade het hy lewend gemaak. En daarom is dit iets wat elkeen van ons moet kan getuig. Elkeen van ons, voor ons verder gaan met die boodskap en by die kern uitkom, is dit belangrik dat ons moet kan getuig, maar ek ervaar in my lewe dat Jahwe met my bemoeienis maak, en as hy met my bemoeienis maak, dan weet ek, hy het dit voorbeskik voor die grondlegging van die wêreld, om my te roep, om my te trek, om Yeshua vir my te laat sterf, sodat hy sy gees in my hart kan uitstort, en ek die lewe in hom mag ontvang, sodat ek hom kan grootmaak in my lewe, dat ek hom kan verheerlik, en in hom het ek die rykdom van die genade, naamlik die lewe in Yeshua. En vir my wat dood was, het hy lewend gemaak. En ek leef nie meer soos die wêreld, na die begeerlikhede van die wêreld, en die vlees en die verganklikheid, en die najaag van gierigheid en eie ek en selfsug en alles nie. Ek het dit afgelê, en ek het die ou lewe het verby gegaan, en ek staan op en ek leef in 'n nuwe lewe in Yeshua. Nou hierdie woorde moet elke kind van Jahwe kan getuig. Beteken nie ons struikel nie soms nie, maar elke kind van Jahwe moet kan sê, hierdie woorde is amen in my lewe. En dan die wonderlike genade, dat die getuienis, omdat julle wat vir 'n tydperk geskei was van Jahwe, vers 12 van hoofstuk 2, dat julle nou wat vervreemd was van die burgerskap van Israel, presies ons getuienis, weer kan terugkom tot die verbond. En dan die pragtige getuienis van hoofstuk 3, dat ons daardie geroepenis is, wat Jahwe geroep het om hom te verheerlik. Hoofstuk 4 en 5 maak dit toepaslik. Hoofstuk 4 en 5 vat dan en hy sê, omdat julle dan nou deur Jahwe gehandel is en uitverkies is en geregverdig is, ons al in vorige boodskappe, en ek wil vir 'n oombliekie stil staan, want ek wil hê elke persoon, selfs die kinders, wat bietjie ouer is, moet dit verstaan. So, hierdie enkele beginsels, die eerste ene, dat Jahwe ons voor die grondlegging van die wêreld uitverkies het, die tweede ene, dat hy ons geregverdig het in sy sterfte. Ons sê dit dikwels, maar elkeen moet dit weet. Wat het hy gedoen? Hy het ons sondes wat op ons was, op hom geneem, en daarom staan ons regverdig sonder sonde. Maar toe vat hy sy geregtigheid, alles wat hy reg gedoen het, en hy plaas dit op ons. So Yeshua se volmaakte handelinge in geregtigheid om nie net die eerste deel gaan oor waar ons die wet gebreek het hy op hom geneem. Maar Yeshua het nooit die wet gebreek nie, die teendeel is, hy het alles wat hy gedoen het, hy goed gedoen. Hy was in volmaaktheid liefde, in volmaaktheid gehoorsaamheid, in volmaaktheid heiligheid, en noem dit alles. En hierdie is baie belangrik dat gelowiges dit sal verstaan. Dat Yeshua se volheid, nie net word ons sondes op hom geneem en hy sterf daarvoor nie, sy geregtigheid word op u en my geplaas. Sodat wanneer ons voor Jahwe verskyn ons nie weens ons eie werke en ons eie vermoë en ons eie prestasie nie. Daarom is die kern van die evangelie Yeshua. Die goddelose word geoordeel volgens hulle werke. En hulle sal verantwoording doen vir elke ydelle woord wat uit hulle mond gegaan het. U en ek ontvang die ewige lewe as gevolg van Yeshua se geregtigheid. Dis belangrik. Daarom vorm dit die beginsel en die inleiding dan van die nabenadering van hoofstuk 4 en 5.
Daarom is hoofstuk 4 en 5 se handeling dat ons dan in nederigheid moet optree, want jy het niks waarop jy kan roem nie. Want daar's niks van jou wat maak dat jy die ewige lewe mag beerwe nie, dis genade van Jahwe. Daarom in toegeneentheid, in nederigheid, in sagmoedigheid, wat Paulus dan kom sê is, nou dat julle weet dat julle deur God gered en geregverdig en geheilig en verheerlik word, wandel in nederige afhanklikheid tot hom. En dit vorm dan die inleiding tot geestelike oorlogvoering, waar ons dan by hoofstuk 6 inkom. En kom ons lees dan nou daar vers 10 weer van hoofstuk 6. Eindelik, my broeders, word kragtig in Jahwe. En nou wat belangrik is, ons gaan so 'n bietjie tegnies raak rondom dit, maar dit is in die Grieks is dit die passiewe vorm. So dis iets wat aan jou gedoen word. Jy moet kragtig word, maar dit word aan jou gedoen. Voordat ons verder gaan, het ons verlossing en genade en barmhartigheid alles ontvang, of het ons dit self gedoen en verwerf? Ons het dit ontvang. En nou gaan hy verder, word kragtig in Jahwe en in die krag van sy sterkte. Hierdie gedagte van Jahwe se krag, sy ewig onvernietigbare krag, is dit wat in ons werk om hierdie nuwe lewe na vore te bring. En Jahwe skenk ons hierdie geregtigheid, verlossing, regverdigmaking skenk hy ons, maar wat moet ons dit doen? Die woord sê, word kragtig in Jahwe. Dis ons geskenk, wat moet ons doen? En daarom sê hy, trek die volle wapenrusting van Jahwe aan. Ek en jy het klaar hierdie wapenrusting ontvang, maar wat moet ons doen? Die woord in die Grieks beteken, jy moet jou toemaak daarmee. Jy moet dit wat Jahwe vir jou gegee het, moet jy jou in verlustig en dit deel maak van jou elke dag se lewe, want jy het dit klaar ontvang. En dis belangrik, dis nie iets wat jy moet gaan soek nie. Dis iets wat jy in Yeshua klaar ontvang en ontvang het, ons as uitverkorenes, en daarom moet ons dit uitleef. Kom ons blaai gou saam na Efesiërs 1 toe. Efesiërs 1 vers 17. Dat die Elohim van ons meester Yeshua Messia, die Vader van die heerlikheid, aan julle die gees van wysheid en openbaring in kennis van hom mag gee, verligte oë van julle verstand, sodat julle kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heidene is, en wat die uitnemende grootheid van sy krag is, vir ons wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het in die Messia, toe hy hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het aan die regterhand in die hemele. Dieselfde krag wat Yeshua uit die dood uit opgewek het, werk vandag in elkeen van ons, om ons ten volle te beklee met die heerlikheid van Yeshua om voor Jahwe te verskyn. Terwyl ons daar is, ook hoofstuk 3, lees ons vers 20. En aan hom wat mag het, om te doen ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk. Die belangrike ding om eers te besef, Jahwe se krag werk in ons. Wat moet ons doen? Ons moet dit vir ons toe-eien, eie maak, oorgee daarin, toewikkel daarin. Dis baie belangrik. En ons gaan nou kyk na elkeen van hierdie voorbeelde. Daarom is dit so belangrik dat jy, wanneer ons praat van geestelike oorlogvoering, is die primêre handeling om die werk wat Jahwe doen te aanvaar. Julle gaan dit nou verder sien ook. Dis nie 'n handeling van jouself nie.
Dis nie die mens wat in homself besluit, hy gaan beklei nie. Die belangrikste deel is daar enige van ons wat in onsself die Satan kan oorwin? Nee. Wie is die engel waarvan ons lees in die Bybel, wat vir ons lyk asof dit die sterkste engel is? Michael. Beklei Michael met die duiwel? Nee. Selfs Michael sê Judas durf nie 'n woord van lastering uitspreek teen die duiwel nie, maar hy sê vir die duiwel, Jahwe bestraf jou. Maar vir ons as gelowiges is die oorwinning klaar behaal in Yeshua. Ons moenie nog die vyand weer gaan verslaan nie. Hy's klaar 'n verslaane vyand, hy's oorwin deur Yeshua, deur die bloed van die lam. En daardie werk wat Yeshua gedoen het, is klaar volbring. Daarom kan, soos ons in die oggendstiltes hanteer het 'n rukkie terug, daarom kan Jahwe vir Yeshua sê, kom sit aan my regterhand. Want Yeshua het volkome oorwin en die Satan is 'n verslaane vyand. En die krag waarin Yeshua oorwin het, waarin hy opgestaan het en oorwin het, is daai krag wat in ons lewens nou werk, waaraan ons moet oorgee, sodat die opstandingslewe van Yeshua gestalte kan kry in ons wat dood was deur die sonde en die misdade en vyandskap was met Jahwe, dat daai krag ook ons elke dag lewend maak, vry van die dooie werke van die koninkryk van die duisternis wat nog in ons is. En dit is belangrik, want elkeen van ons het daai ou lewe afgelê, maar elke dag nog moet ons hierdie wapenrusting aantrek sodat ons daai ou werke kan agterlaat. Maar 'n baie belangrike beginsel is, moenie alleen gaan staan nie. Dis nie jou oorlog nie, dit was Jahwe se oorlog, dis klaar volbring. En daarin is dit belangrik, en ek wil hê as ons nou verder gaan, moet u sien dat elkeen van hierdie beginsels van die wapenrusting is dit wat Jahwe volbring het wat ons moet aantrek, wat ons eie moet maak. Ek wil gou vir u vra. Kyk, ons lees daarom nou al baie lank Bybel. Wie van julle kan die wapenrusting van Jahwe alles opnoem? Want dis eintlik ietsie wat elkeen van ons moet kan doen. En dit begin heel eerstens bo met die helm van verlossing. In die eerste beginsel, kom ons blaai na Titus toe. Kom ons blaai na Titus 2 toe. En in ons geestelike oorlogvoering, om die ou lewe te oorwin in die verganklikhede, is die verlossing daai anker, Titus 2 vers 11, want die reddende genade van Elohim het aan alle mense verskyn en leer ons om die goddeloosheid en die wêreldse begeerlikhede te verloon, ingetoe en regverdig en vroom in die teenswoordige wêreld te lewe, terwyl ons die salige hoop en die verskyning van die heerlikheid verwag van die groote Elohim en ons verlosser Yeshua Messia, wat homself vir ons oorgegee het om ons te verlos van alle ongeregtigheid en vir hom 'n volk as sy eiendom te reinig, ywerig in goeie werke. Geliefdes, hierdie verlossing, wie het dit vir ons gebring? Yeshua. Deur sy sterfte en sy opstanding. Wat moet ons doen? Ons moet elke dag daai beginsel aantrek van sy reddende genade wat my verlos het van die mag van die sonde. En daarom ook selfs wanneer ek soms worstel met sonde en ek kry sonde nie oorwin nie, is dit belangrik om vir myself om te sê, maar ek is verlos deur die bloed van Yeshua. Die borsharnas van geregtigheid, 2 Korintiërs 5. 2 Korintiërs 5 vers 21.
want hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word geregtigheid van Elohim in hom. Ek wil jy moet dit raak sien, dat hierdie handeling, elkeen van hierdie handelinge waarby ons nou gaan uitkom van die wapenrusting, is iets wat Yeshua volbring het vir ons, wat ons dan in hom ons eie moet maak. Dat hy, wat geen sonde geken het nie, het vir ons sonde geword, sodat ons kan word geregtigheid. Kan julle onthou wat ek nou gesê het? Ons sonde op hom en sy geregtigheid op ons. Die derde punt, die lendene met die waarheid omgord. Wat sê Johannes 14 vers 6? Wie is waarheid? Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Die vierde punt dan is die skoene van bereidheid om hierdie pad te stap. Wie is dit wat in ons harte daai begeerte gee om te wil? Wie is daai krag wat in ons werk om te wil? Kom ons blaai na Filippense 2 toe. Filippense 2. Filippense 2 vers 13. Want dit is Elohim wat in julle werk om te wil, sowel as om te werk na sy welbehaag. Jahwe gee daai, dis sy gees, Galasiërs 4, wat in ons harte uitroep, Abba Vader. Dis hy wat trek, dis hy wat roep, dis hy wat ons bereid maak. En daarom, elkeen van hierdie wapens, werk Jahwe reeds in ons lewens. Wanneer ons, toe sy gees deur wedergeboorte in ons beginne werk het, onthou Yeshua skenk ons die wedergeboorte deur sy sterfte en sy opstanding, toe hy sterf, toe wederbaar hy ons, hy maak ons nuut. Maar dan op 'n stadium op grond van die wedergeboorte, kom die Heilige Gees in die uitverkorenes se harte en hy begin in daai harte te werk en hy roep en hy trek en hy stort hierdie genade, die reddende genade in ons harte uit, die verlossing wat hy reeds volbring is in Yeshua, maar daai verlossing saam met elkeen, die geregtigheid, die waarheid, die bereidwilligheid gee hy vir ons. Elke gelowige moet hom oorgee en dit aantrek elke dag. Die skild van geloof, Efesiërs 2. Kom ons blaai saam na Efesiërs 2 toe. Efesiërs 2 vers 8, want uit genade is julle gered deur die geloof. En dit is nie uit julle self nie, dit is 'n gawe van Elohim. Geloof is nie iets wat uit die mens self kom nie, dis iets wat Jahwe gee, maar wat ons dan op moet reageer en moet volg. En net so is Yeshua ook die woord, die swaard wat in ons hand is. Die woord waarmee ons, wat vir ons die lig op ons pad is, waaruit ons die lewe ontvang. Die belangrikheid hier wat ons moet verstaan wanneer ons oor die wapenrusting praat. Dit is nie hierdie goeders ver af iewers in die lig hoe jy dit moet hanteer nie. Dis beginsels wat Jahwe vir ons gegee het in die sterfte en die opstanding van Yeshua. Waarin elke gelowige moet lewe, naamlik in daai verlossing bely, dit getuig, Jahwe daarvoor loof en daarin wandel. Die geregtigheid van Yeshua, dat ons daarop sal staan, want dit gee ons vrymoedigheid tot Jahwe, ook wanneer ons swak is, om ons met die waarheid van Yeshua te omgord, om te doen wat Yeshua gedoen het, nie buiten dit nie. Die bereidheid om oor te gee aan Jahwe se wil, die geloof om werklik Yeshua te bely. En hierdie handelinge is om werklik elke dag my ou lewe af te lê en my te beklee met Yeshua. Meer en meer Jahwe te dien en Jahwe te volg. En daarom kan hy in Efesiërs 1 vers 3 sê, Efesiërs 1 vers 3, geseënd is die Elohim Vader van ons meester Messia Yeshua, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge.
Yeshua het reeds met sy sterfte, en daarom plaas dit die fokus so groot op Yeshua ons verlosser. Hy het ons alles geskenk, maar wat moet ons dit doen? En die sinoniem om die wapenrusting aan te trek is beklee julle met Yeshua. Die werk wat Yeshua gedoen het, die volheid van Yeshua, beklee julle daarmee. Sy verlossing, sy waarheid, sy geregtigheid, sy lewe. En die doel daarvan, vers 11, Efesiërs 6, kom ons blaai terug dan na Efesiërs 6 toe, vers 11. Trek die volle wapenrusting van Elohim aan, sodat julle staande kan bly. Wat belangrik is, vers 11 praat van staande bly, vers 13 praat van staande bly, vers 14 praat van staan dan vas. Daar is 'n geweldige belangrikheid om vas te staan in hierdie werk van Yeshua. Kom ons lees net daar vers 11. Trek die volle wapenrusting van Elohim aan, sodat julle staande kan bly teen die liste van die duiwel. Wat is die duiwel se begeerlikheid? Om die lewe van Yeshua in ons te vernietig. Die doel van Satan is dat jy moet begin twyfel dat jy aan Jahwe behoort. Jy moet begin twyfel dat jy vergewe is, jy moet begin twyfel dat Jahwe leef, jy moet begin twyfel dat jy deur hom geken is, dat jy deur hom getrek word, jy moet begin twyfel dat jy vergifnis van sonde kry. Jy moet begin twyfel aan al hierdie werke van Jahwe in jou. En daarom is geestelike oorlogvoering die getuienis van Jahwe se werk in my lewe dat ek aan hom behoort en dat die werk en die krag van Satan in my lewe vernietig is, dat jy wat dood was deur die sondes, lewend gemaak is deur Yeshua in sy geregtigheid. En dan kom ons by die belangrike gedagte, of voor ons verder gaan. Hierdie stryd is nie 'n stryd teen vlees en bloed nie. Hoor mooi, dis nie 'n fisiese stryd waar ek teen Arno beklei of teen Gerrit beklei, waar daar 'n leer is wat ons fisies moet verslaan nie. Hierdie is 'n stryd wat in ons harte plaasvind, rondom die getuienis van die werk van Jahwe in ons harte. Dis nie 'n fisiese ding wat ek kan doen nie, maar dit is 'n handeling en 'n wete in my hart. Daarom kan hy dit so mooi sê, vers 12, want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Hoekom? Wat doen hierdie bose geeste? En ek gaan dit maar net noem, terwille baie keer sê mense, dit gaan oor die rangordes, hy noem die rangordes hier, dit het niks daarmee te doen nie, gaan oor die werk. Wat is die werk van Satan en sy bose geeste om wat te doen? Om die werk van Yeshua en die lewe van Yeshua in gelowiges se harte te vernietig. En hoe doen hulle dit? Deur misleiding. En daar's twee baie belangrike tekste wat ek vinnig net aan wil raak voordat ek terugkom. 2 Korintiërs 10. Ons blaai gou saam na 2 Korintiërs 10 toe. Terwyl jy vinger hou daar by 2 Korintiërs 10, kom ons blaai ook na Timoteus 4 toe. 1 Timoteus, ons gaan eers vir Timoteus lees. 1 Timoteus 4. En ek wil hê jy moet mooi verstaan, want so min mense verstaan wat doen Satan in ons tyd. Wat is Satan se werk in ons tyd? 1 Timoteus hoofstuk 4 vers 1. Maar die Gees sê uitdruklik dat in die laaste tye sommige van die geloof afvallig sal word en die verleidende geeste en leringe van die duiwel sal aanhang. Wat kom doen die Satan? Misleiding en verleiding en dwaalleringe. So wat kom leer die Satan in ons tyd? Wat kom lê in jou hart? Jy het soveel sonde gepleeg, jy kan Jahwe nie dien nie.
Jy is so ver van Jahwe af, en mense vir verskillende leringe en valshede, wat alles gaan, dikwels oor geloof gaan, maar niks met Yeshua te doen het nie, dat die mense so besig is met alles, of met hulle begrip dat hulle verval is, dat hulle Jahwe nie ken nie, dat Jahwe nie met hulle bemoeienis maak nie, dat welke ding dit ook, tot godsdiens aanbidding, wat nie gaan oor Yeshua nie, enige vorm van dwalinge, waar mense afgode kan maak, van godsdiens en die aanbidding van Jahwe, sonder om by Yeshua uit te kom. En hierdie dwalinge, soos hy dit so mooi daar stel, van duiwels, is dit waarteen ons weerstand bied. Kom ons gaan nou na Korintiërs toe, 2 Korintiërs 10. 2 Korintiërs 10. En voor ons dit lees, wil ek dit dus duidelik maak. Wanneer Paulus in Efesiërs 6 skryf, en ook aan Timoteus skryf, en ook in Korinte skryf, is die geestelike oorlog waarvan hy praat, nie daar ver, teenoor demone en sulke tipe van dinge in die lig iewers nog getroffen nie. Dis in ons harte oor dit wat waarheid is. Om werklik die lewe van Yeshua in ons harte te dra en te bely. 2 Korintiërs 10 vers 4. Kos lees vanaf vers 3 af. Want alhoewel ons in die vlees wandel, voer ons 'n stryd nie volgens die vlees nie. Want die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar kragtig deur Elohim om vestings neer te werp. Terwyl ons planne verbreek en elke skans wat opgewerp word teen die kennis van Elohim en elke gedagte gevange neem tot die gehoorsaamheid aan Messia. Wat is die skanse wat Satan en sy demone oprig teenoor u en my? Teen die kennis van Jahwe, teen die geloof in Jahwe, teen die begrip van verlossing van Jahwe, teen die begrip van die volheid van Jahwe, sy werk in ons lewens. As die Satan jou kan laat glo dat Jahwe jou nie liefhet nie, dat jy nie sy wil doen, of dat Jahwe nie met jou bemoeienis maak nie, dat jy soveel gesondig het, dat Jahwe niks met jou te doen wil hê nie, wanneer die Satan jou dit kan laat glo, het hy gewen. En so baie mense, of ons op 'n syspoor besig hou met godsdiens, waarmee ons so besig is, terwyl die kennis van God, van die ware Elohim, verlore gaan. Omdat ons die werk van Yeshua nie vasmaak in ons lewens nie. En ek wil duidelik sê, hoekom dien ons Jahwe? Omdat ons so goed is en al hierdie dinge doen? Nee. Omdat Yeshua vir ons gesterf het en hy is ons lewe. En daarom, geliefdes, jou stryd in jou lewe is om geweldig bewus te word van die werk van Yeshua in jou lewe. Om so gevul te word met die begrip dat hy jou verlos het uit jou sonde, dat hy die een was wat jou nuut maak, dat hy die een is wat jou roep, wat geloof in jou plaas, hy is die een wat jou krag gee om hom te kan dien, dat ons so bewus is daarvan, dat ons dit oorweldigend najag, en ons daar soos 'n mantel toerol daarin, en elke dag in Yeshua wandel, en hom loof, en hom prys vir sy genade elke dag. En dan soos hy sê, die swaard van die woord is juis om daai vestings af te kap, wat skeiding maak. Wanneer ek ongeloof worstel of onsekerheid oor jou, dat ek dit deur die woord van Jahwe getuig, maar hy het my lief met 'n ewige liefde. Hy het vir my gesterf, hy het opgestaan, hy het my nuut gemaak, hy het my skoon gemaak. As ek sonde doen, hy is getrou en regverdig om my oortredinge te bely. Hy is volmaak. En die woord is dit wat ons indrink, daardie swaard, om daardie, en ons gereed hou, om die ongehoorsaamheid te straf, wanneer julle gehoorsaamheid volkome is. Dit gaan dus teenoor gehoorsaamheid. En hierdie owerhede, hierdie magte, hierdie wêreldheersers, hierdie bose geeste in die lig, se werk is om hierdie vestings in gelowiges se lewens te plaas van onsekerheid, van twyfel, van wonder.
En dan natuurlik ook van gierigheid. Want as ons praat van vestings, dan is gierigheid die vesting dat geld gaan my gelukkig maak. Mag gaan my gelukkig maak. Wanneer ek hierdie nuwe kar ry, of wanneer ek in daai huis bly, of wanneer ek hierdie werk het, of wanneer ek daai mooi vrou het, of wanneer ek dit en dit en dit, dan gaan dit my gelukkig maak. En dit is die leuns van die duiwel wat die wêreld vandag glo. En Yeshua se werk is om ons daarvan vry te maak en lewend te maak. En daarom moet ons as gelowiges altyd die wapenrusting van Jahwe aantrek, want anders gaan gierigheid en selfsug en welis en al daardie dinge waarvan ons vrygemaak is, weer wil inkom ons lewens. Daarom is dit belangrik dat ons elke dag hierdie stryd voer. En dis nie 'n fisiese stryd teen, as ek die voorbeeld kan gebruik, teen homoseksuele persone, teen mense wat steel, teen mense wat dit of mense wat dat of mense wat, maar teen die werke daarvan. Dit is nie 'n fisiese stryd nie. Dit is 'n stryd in ons harte om ons te reinig van alle ongeregtighede deur die werk van Jahwe in ons lewens. Daarom is ons stryd teen strikke en misleiding wat ons gevange wil neem in hierdie wêreld, en dit sê 2 Timoteus 2 vers 26 vir ons. Kom ons lees dan nou Efesiërs 6 verder, Efesiërs 6 vers 13. Daarom neem die volle wapenrusting van Elohim op, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil, en nadat julle alles volbring het, staande kan bly. Geliefdes, ek wil daarom vanmôre vra vir elkeen van u. Hoe dikwels trek u die verlossing van Yeshua aan? Dis klaar geskenk, hoe dikwels trek u dit aan? Hoe dikwels sê jy in die oggend, Jahwe, dankie dat u my verlos het. Dankie dat ek vrygemaak is, dankie dat ek die verwagting van die ewige lewe het. Hoe dikwels sê ons vir Jahwe, dankie vir daai werk wat klaar volbring is in ons lewens. Die tweede punt, die borsharnas van geregtigheid. Dankie Jahwe dat u die goeie in my uitstort. En hoor mooi, so dikwels fokus ons net op die een of twee dinge wat ons verkeerd doen. Ons sê nooit vir Jahwe dankie vir die goeie wat hy in ons uitstort nie. Dankie Vader vir daai kosbaarheid dat u 'n liefde in my hart gee vir daai broer en vir daai broer. Dankie Vader dat u vir my daardie kalmte en vertroue gee in hierdie situasie, want dit is nie ek nie, dis Jahwe wat dit gee. Om bewus te word van die werk van Yeshua in ons, sy geregtigheid, sy lewe. Hoe dikwels sê ons vir hom dankie dat hy as waarheid ons maatstaf is, sodat ons kan onderskei tussen goed en kwaad. Sodat ons tussen waarheid en leuen kan onderskei. Want dis 'n gawe wat hy vir ons gegee het, nie deur ons eie oorleg, nie deur ons eie wysheid, insig en kennis nie, deur sy genade. Hoe is dit dat jy in jou lewe kan sien, maar ek mag my nie ophou met hierdie goed nie, maar die man langs aan jou buurman en so doen nie? Dis genade. Wat 'n voorreg om vir Jahwe dankie te sê dat jy in die oggend kan wakker word met 'n begeerte om hom te loof. Wat 'n voorreg dat hy daai bereidheid by jou gee van dat ons hom wil dien. Dat ek wil getrou wees, dat ek wil moeite doen om Jahwe te dien. Dis so groot voorreg. Besef ons, as Jahwe ons oorgelaat het in ons eie lot, as dit nie vir die Heilige Gees was, wat hy bereidheid in ons geplaas het nie, was nie een van ons nou hier nie. Nou was ek en u in die middel van die mall besig om amper die ergste goed te koop. Maar Jahwe se werk in jou, maak jou bereid, maak jou gewillig, het 'n begeerte in jou om te sê, ek wil Jahwe dien. En ons moet dit koester in ons harte, en waar in die gebiede in jou hart, waar jy soms nog struikel, waar jy soms dalk voel, maar my stilte tye word afgeskeep, of hierdie dele van my lewe word afgeskeep, of op Sondag is dit vir my makliker om my besig te hou met my eie goeders, daar waar daar tekort kom, sê vir Jahwe, Vader, geef my daai bereidheid in my wil, werk in my, ek wil u waaragtig welbehaaglik wees. Ek wil in alles wat binne in my is, wil ek u dien.
Die skuld van geloof. Wat 'n wonderlike genade dat Jahwe daai geloof waarvan Efesiërs 2 sê, hy skenk dit in ons harte. Dat ons hier kan sit en kan weet, hoe groot deel van hierdie wêreld bely dat Yeshua, ek praat van Israel wêreld, bely dat Yeshua gesterf het en opgestaan het. Hoe groot deel van daai wêreld bespot dit en maak dit, verkleineer dit en verag dit. Die grootste deel. En tog lê Jahwe daai geloof in ons harte, dat ons hier kan sit en kan sê, ons glo dit. Daai geloof is iets wat ons moet koester. Wat ons vir Jahwe moet vra, Vader, ek wil my toewikkel daarin op elke gebied van my lewe. Ek wil my toewikkel in daai geloof, deel dit met my. En dan die woord, die swaard in ons hand. Gebruik daai swaard. Gebruik dit elke dag, wanneer jy 'n situasie hanteer, wat is die maatstaf? Ons het so voorreg om hierdie woord te hê. Ons is so 'n klein deeltjie van die geskiedenis van die mense van Israel deur die eeue, wat hierdie woord kan vashou. Koester hierdie woord, gebruik hierdie woord. Vergeet van jou gevoel en soms hoe jy in jou eie vlees en jou swakheid en doen dit in gehoorsaamheid wat Jahwe in jou hart lê om te doen. En hanteer hierdie woord en koester hierdie woord. Kom ons gaan saam na 1 Petrus 5 toe. 1 Petrus hoofstuk 5. Vers 8 en 9. Vers 8. Wees nugter en waaksaam, want julle teestander die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en hy soek wie hy kan verslind. Hom moet julle teestaan standvastig in die geloof, omdat julle weet dat dieselfde lyding opgelê word aan julle broederskap wat in die wêreld is. Die belangrikheid, ons het 'n stryd op aarde. Kom die versoekinge op ons pad, kom die twyfel, kom die onsekerheid, ja, dit kom daar, staan dan vas om dit te weerstaan. Jakobus 4 vers 7. Terwyl ons daar by Petrus is, net die vorige hoofstuk, vorige boek, Jakobus 4 vers 7. Vers 7, onderwerp julle dan aan Elohim, weerstaan die duiwel, en hy sal van julle wegvlug. Voor ons verder lees, die eerste ene is, onderwerp julle aan Jahwe. Vers 10, verneder julle voor Jahwe, en hy sal julle verhoog. Geliefdes, ek wil afsluit. Binne die konteks van die wapenrusting van Efesiërs 6, handel dit om die werk van Yeshua reeds volbring, sy verlossing, sy geregtigheid, sy waarheid, sy geloof, sy bereidheid, wat hy aan ons gee, sy woord, om ons daarin te wikkel, sodat sy lewe in ons gestalte kan kry. En daarom moet die wapenrusting iets wees wat elkeen van ons elke dag mee omgaan en ons daarin toewikkel. Kom ons staan en bid ons saam. Ons wonderlike Vader, baie dankie vir u ongelooflike goedheid en die volheid wat u vir ons skenk in Yeshua, sodat ons werklik in hom kan lewe en dat sy beeld en sy gestalte waarlik in ons lewens groter en groter kan word. En dit is die gebed van ons harte. Vader Jahwe, help ons dat ons werklik
Ons sal bekleed met daardie wapenrusting van dit wat Yeshua reeds vir ons gedoen het, dat ons dit sal koester, dat ons dit sal bely, dat ons dit sal getuig, en dat in daardie gehoorsaamheid ons sal verander word van heerlikheid na die beeld van Yeshua self. Dankie dat ons dit mag vra. Dankie dat ons dit kan bid vir ons as 'n gemeente ook, Vader Jahwe, dat ons werklik waar, dat Yeshua sal meer word en ons minder. In die wonderlike kosbare naam van Yeshua, ons Messia, bid ons dit. Amen.